Ons het almal 'n geloof oor hoe die lewe werk. En eintlik 'n klomp gelowe, beliefs, wat vir ons as kaarte dien op ons reis deur hierdie lewe. Maar dit is so dat baie van hierdie gelowe waarmee ons sit, nie korrek is nie, nie reg is nie. En dit kan ons in groot moeilikheid laat beland. As die kaart vir ons sê die pad hier draai links en hy draai nie links nie, wat doen ons dan? En dis wat 'n mite is eintlik 'n bygeloof, 'n defektiewe geloof waarmee ons sit, wat ons nêrens in die lewe gaan bring nie. Jy word uitgenooi om in hierdie volgende paar weke op 'n reis te gaan om te kyk na die kaarte waarmee jy sit vir die lewe. Hoe goed is hulle? Aan te pas, reg te maak. En een van hierdie kaarte is, as ek die regte goed doen, dan gaan die lewe uitwerk vir my. Laat my dink aan die vegetariër wat gedink het, die bil sal hom nie storm nie, omdat hy vegetaries is. Ek doen die regte goed. So dan moet alles in die lewe uitwerk. Dit help ons baie keer en dit is die meeste van die tyd so. Maar jy kan op 'n plek kom waar jy sê, ek het alles gedoen wat reg is. Ek het alles gedoen wat ek weet ek kan doen. Maar my lewe werk nou nie uit nie. Wat dan? Ondersoek bietjie, wat is die groot uitgangspunte wat agter so 'n idee lê? Hoe dink jy oor jouself? Hoe dink jy oor God? Dink jy dat jy in beheer is, enigiets kan doen? Hoe dink jy aan God? Is hy soos 'n masjien waarin jy net die regte knoppies druk en dan werk hy saam, dan gee hy vir jou alles? Of is hy 'n persoon wat gevoelens het, wat idees het, wat vry is, wat kan doen wat hy wil? Hoe dink jy oor die lewe self? Werk dit alles as 'n organisme of is dit 'n masjien wat jy net die regte parte mee moet vervang? Wat doen ek? En as ek op 'n plek kom in my lewe waar ek alles gedoen het wat reg is en dinge wil nie vir my uitwerk nie. 'n Tyd vir wat is dit in my geloof?